lees, julle kan julle Bybel soontoe blaai, Maleagi 3. So, ons fokus vanoggend op vers 16 van Maleagi 3. En dan vanaand kyk ons na wat die Heidelbergse Katekismes leer oor die sleutels van die koninkryk. En dit gaan daaroor hoe tref die Here onderskeid ook binne in sy kerk tussen die gelowiges en die ongelowiges. So vanaand gaan ons dan aangaan hier by Maleagi 3 by vers 17 en 18. Vers 18 gaan juis oor die onderskeid tussen die regverdige en die goddelose. Maar vanoggend is ons dan net by vers 16, ons gaan lees van vers 12 af, tot by die einde van die hoofstuk. Hoor die Here se woord. Maleagi 3 vers 13. Vermetel is julle woorde teen my, sê die Here. Maar julle vra, wat het ons onder mekaar teen u gespreek? Julle het gesê, dit is te vergeefs om God te dien. En wat baat het ons om sy verordeninge te onderhou en in rouklere voor die aangesig van die Here van die leerskare te wandel? Nou prys ons die vermeteles gelukkig. En nie alleen word die wat goddeloosheid bedrywe gebou nie, maar hulle versoek God en raak vry. Toe het die wat die Here vrees met mekaar gespreek, en die Here het dit opgemerk en gehoor. En daar is 'n gedenkboek voor sy aangesig geskrywe vir die wat die Here vrees en sy naam eer. Hulle sal my tot 'n eiendom wees, sê die Here van die leerskare, op die dag wat ek skep. En ek sal met hulle medelee hê, soos 'n man medelee het met sy seun wat hom dien. Dan sal julle weer die onderskeid sien tussen die regverdige en die goddelose, tussen die wat God dien en die wat hom nie dien nie. Ons lees tot daar en ons fokus dan op vers 16 vanoggend. So is dit regtig nutteloos om God te dien? Dat daar regtig nie seën is nie, geen seën nie? Onthou, dis mos nou wat die vermeteles gesê daar in vers 13 tot 15. In hulle arrogantheid sê hulle, die heidense goddelose mense het 'n lekker lewe, maar ons vergaan. En dis nou veral na daai vers 8 tot 12, waar die Here sê, daar's regtig groot seën daarin as jy jou tiende gee. Dan sê hulle, nee, daar's nie 'n manier nie. Ek gaan net nog meer in my armoede vergaan, want kyk, die goddelose lewe lekker, maar die wat in die Here se volk is, in die kerk sukkel. Maar dis nie die reaksie op daai woord. Onthou die Here waar die sondes uitwys van die tiende en die seën dan daarin, dis half soos 'n gevalle studie, dis 'n beginsel wat die Here daar wys. Hy sê dit en dan reageer die goddelose op 'n sekere manier of die vermeteles op 'n sekere manier. Maar dis nie wat die ouens doen wat waarlik God vrees nie. Hulle hoor sy woord. Daai woord wat hulle hoor, waarskynlik alles wat Maleagi tot dusver gesê het, tot by vers 12. En hulle reageer met Gods vrees. Hulle reageer met vers 16. En dis dan waarby ons nou stil staan. So, ons gaan eers kyk, ons gaan na die versie kan ons opdeel in 2 dele, waarna ons gaan kyk, eerstens net hierdie mense wat so anders is, as die mense in vers 13 tot 15, so
So, hulle is die teenoorgestelde van die vermeteles van vers 13 tot 15. So, ons gaan fokus op die regverdiges in hulle dade. En dan, tweedens gaan ons kyk na wat God doen vir hierdie mense. God onthou hulle. God onthou jou. So vers 16 begin dan met daai woordjie toe. Toe het die wat God vrees met mekaar gespreek. En daardie toe wys nie in die eerste plek na 'n tyd na vers 13 en 15 en dis hoe ons baie keer praat, dit het gebeur, toe het dit gebeur. Dis nie wat dit bedoel nie. Ons kan dit eerder vertaal met in daardie tyd. Toe met die twee streppies op die o. Toe, terwyl dit aan die gang was. Toe het hierdie gebeur. Terwyl die arrogante ouens aangegaan met hulle geskinder oor God, was daar iets anders aan die gang. Dit was wat die Godvreesendes gedoen het in die tyd toe die vermeteles gepraat het. Daar was ander mense wat die teenoorgestelde gedoen het. Daar was regverdiges. Daar was iets anders. En dis so vars. Dis so goed om te lees hier in Maleagi. Tot dusver in Maleagi is die Here steek sy vinger in die sondes in. Kyk wat doen julle, kyk wat doen julle, kyk wat doen julle. En natuurlik, hy doen dit in sy liefde, groot liefde. Dis juis hoe hy die evangelie aan hulle bring. Hy steek sy vinger in jou sonde in. En is aan mekaar op 'n hele paar plekke hier in Maleagi is dit heeltyd, kyk, julle priesters, die hele volk is in groot goddeloosheid besig. Maar hier is iets anders. Toe het die wat God vrees. Ek voel as jy hierdeur lees, is dit ooit moontlik? Die Here wys net heeltyd op ons sonde. So is dit ooit moontlik dat daar hierdie groepie mense is wat anders is? En die hele Ou Testament, as jy so Maleagi is die laaste boek wat ons nou het in ons Bybels in die Ou Testament, as jy deur die hele Ou Testament lees, dan lees jy net heeltyd van mislukking. Elke een, dit lyk asof hierdie ou hy gaan die goeie een wees. Hy gaan regtig rus kom bring. Hy lyk soos die Messias en dan net nog mislukking. En dan die volk is Israel, hulle is die Here se eiendom. Ons gaan vanaand daarna kyk. Hulle is die Here se sy skat. En ons sal net nog mislukking. Net nog mislukking. Daar's niemand regverdig nie. Daar's niemand wat God soek nie. Daar's selfs nie een nie. Dis wat ons en Paulus in Romeine 3 uit die Ou Testament sien. Daar's niemand regverdig nie. Maar hier's 'n maar. Hier's 'n toe. Toe het die wat God vrees met mekaar gespreek. God skenk aan sondaars wedergeboorte. Hy maak mense anders as wat hulle was. Hy hou sy kerk in stand. Dis nie heeltyd net die goddelose wat net alles erger maak nie. Dis hoop. Daar's 'n oorblyfsel. Daar's mense wat regtig anders is. En nie net ons is sondaars en ons probeer so 'n bietjie en so voort nie. Regtig anders. Ja, met groot gesukkel. Maar regtig anders. Dis die kerk. Dis die bruid van Jesus. Hulle is anders. Vers 18, ons gaan vanaand 'n bietjie meer daarna kyk. Daar's onderskeid, duidelike onderskeid tussen die regverdiges en die goddelose, tussen die wat God dien en die wat hom nie dien nie. Dis regtig anders. En as jy na die kerk kyk vandag in Maleagi se tyd vandag, op sekere tye sit jy met jou hande in jou hare en dit lyk nie so nie. Die kerk gaan aan om te suip en te hoereer. Waar is die onderskeid? Die Here sê daar's regtige onderskeid. Toe het hulle die wat God vrees met mekaar gespreek. En onthou, hierdie is belangrik, weer eens,
Ek het al 'n hele paar keer gesê deur Maleagi preek vir die kerk. Die volk as geheel. So, hy sê hiersoos onderskeid selfs binne in die kerk wat getref moet word. Ware gelowiges en valse gelowiges wat in die kerk kan wees, uiterlik nou. Maar goed, hier's regtig mense met ander eienskappe as die res. As ons nou kyk na hulle, moet ons vra, is ek deel van hulle? Kan iemand, as hy my sien en my opsom, vir my ook sê, hierdie is 'n eienskap wat ek het. So kom ons kyk hoe is hulle anders. Daar's mense met 3 eienskappe. Volgens vers 16. Dis mense wat God vrees. Dis mense wat hom eer in hulle gedagtes. En dis mense wat oor hom praat. So eerstens dan die wat die Here vrees. Dit word 2 keer genoem. Daar in die begin, toe die wat die Here vrees en dan aan die einde van die vers vir die wat die Here vrees in sy naam eer. So daar is 2 keer die wat die Here vrees. Dis so hulle geïdentifiseer word. Ons kan ook sê toe die Godvreesendes met mekaar gepraat. Met ander woorde, hierdie eienskap van die oorblyfsel, dit bepaal hulle dade sodat dit duidelik is wie hulle is. Hierdie mense tree op 'n sekere manier op en dan is dit duidelik aan die buitekant hulle is Godvreesendes. Hulle doen iets en dan sien jy, is 'n Godvreesende man daardie. Maar goed, wat is hierdie godsvrees of die vrees vir God? Ons het al by hoofstuk 3 vers 5 vinnig daarby stil gestaan. Die Here het al vroeër gesê, daar's die wat hom nie vrees nie. Ons het die sonde gesien, maar hier kom nou 'n vars bries. Hierso is daar sommiges wat wel die Here vrees. Dis nie heeltyd net die ouens wat goddeloos is en die gemors maak nie. Hierso is mense wat die Here vrees. So wat is dit? Hoe lyk dit? Wel, om God te vrees beteken jy verstaan wie hy is soos wat hy homself vir jou wys in sy openbaring. Dis 'n wete, 'n verstaan van wie God is. Hy is die onsagwekkende een. Hy is koning en ek is nie. Dit ook teenoor die vermeteles, die arrogante wat teen God praat en sê, ons geen nut om God te dien nie. Die wat die Here vrees sê, hy is koning en ek is nie. Om die Here te vrees is om te verstaan wie dit is wat voor jou staan. Wat vir jou kyk. Voor wie se aangesig jy lewe. Aan hoofstuk 3 se begin het ons gesien waar Maleagi praat oor die Here wat kom as smelter en reiniger. Om die Here te vrees is ek sien Jesus voor my as die vuur van die smelter. Hy is koning en ek is nie. Hy is soos die lig van die son, soos die vuur wat gloei daar in die smelter. In die smeltkroes. Hy is die loog van die wassers. Hy is die een voor wie die engele sê, heilig, heilig, heilig. Hy is die een voor wie die drempelposte van die tempel bewe, omdat sy majesteit net in die omtrek is. Hy is die een wat sonde so haat, met 'n volkome haat, dat hy moes sterf aan 'n kruis. Vervloek. Heilig, ontzagwekkend in majesteit en liefde. Hy is voor jou. En jy voor hom. En hy kyk vir jou. Dis om die Here te vrees. Hy is voor my en ek voor hom. En hy kyk vir my. En dis hoekom Spreuke dan sê, die beginsel van wysheid is die vrees van die Here. As ek dit nie het nie, kan ek nie eens begin om God te eer in my gedagtes en gesprekke wat ons nou uitkom nie. Maar as ek dit wel het, as ek verstaan, as jy sien wat hierdie mense gesien het,
dan het dit 'n enorme effek op jou lewe. Jy leef voor die aangesig van die een wat vir jou dood gegaan het. Jy leef voor die lam en die leeu. En daarom lewe ek voor hom met 'n liefde vir sy wet. Wat ons net nou gesing het, Psalm 112 se eerste versie sê, welgeluksalig is die man wat die Here vrees, wat 'n groot behaag het, welbehaag in sy gebooie het. So wat beteken dit om die Here te vrees? Wel, ek gaan dit sien in, hierdie ou is lief vir die koning se wet. So hierso is ander mense, nie arrogante mense nie. Hulle leef voor koning Jesus se gesig. Maar vers 16 praat van nog 'n eienskap, daar aan die einde van die vers. Daar is 'n gedenkboek geskrywe vir die wat die Here vrees en sy naam eer. Nou, daar die laaste frase, die wat sy naam eer, dit gaan nie, dit gaan spesifiek oor om God hoog te ag in jou gedagtes. Dit gaan spesifiek oor ons gedagtes, hoe ons dink. Ons kan ook sê, die wat aan sy naam dink. Dit sou ook 'n geldige vertaling gewees het. 'n Gedenkboek vir die wat die Here vrees en aan hom dink. Naam is mos die Here self, so die wat aan die Here dink. So om met vrees van die Here aan die Here te dink. So hierdie gaan nou verder, is om aktief jou gedagtes te dwing na die Here wat voor jou aangesig is. Dit gaan natuurlik saam met daai vrees om hom hoog te ag en daarom eer, maar dit gaan ook verder, is om asprus met jou gedagtes te wees. Vrees is 'n verstaan, dit is iets wat ek weet en glo en ek kan op papier neerskryf en ek weet wie die Here is wat voor my is. Om hierdie dink te doen, gaan verder, is om asprus my gedagtes te dwing na hom toe. Ja, jy is nie die slagoffer van jou gedagtes nie. Hierdie is regtig belangrik. Jy is in beheer van jou gedagtes. Dis 'n leuen wat sê ons kan nie help wat ons dink nie. Dit gebeur maar net met ons. Sepie wat sê die liefde het maar net oor my gekom. Dit was iets groter as ons albei en daar val ek in hierdie buiteegtelike verhouding. Nee, ons het beheer oor ons gedagtes. Maar hierdie mense wat nou anders is, het al ervaar. Dis nie net so eenvoudig soos om te sê, hou op om slegte gedagtes te dink nie. Hou net op om sondig te dink nie. Dis nie ons gemaak is nie. Ons kan nie net ophou dink aan iets nie. Ons gedagtes is heeltyd besig. So as ek vir jou sê, dink aan 'n olifant, dan dink jy aan een. Jy dink aan 'n olifant. Maar as ek nou vir jou sê, hou op dink aan 'n olifant. Dis nie so maklik nie. Dit is makliker as iemand die gedagte insit. Dit is nie so maklik om hy selfe gedagte uit te haal nie. Hou op dink aan 'n olifant. Die enigste manier om daardie gedagte te verwyder, is deur dit te vervang met 'n nuwe een. Die enigste manier om te groei in geestelike gedagtes, om hierdie gedagtes te hê wat God eer, is om die uittrek-aantrek beginsel met jou gedagtes te volg, met asprusheid, met doelgerigtheid. So hierdie mense dink asprus as hulle wakker word. Nie net aan die eerste ding wat op hulle fone is nie. Hulle vervang dit met die gedagtes wat die Here eer. Hulle dink aan die een voor wie se aangesig hulle is. Hulle dwing hulle gedagtes na die een wat oor hulle gekyk het terwyl hulle geslaap het. Aan die een wat die nuwe dag gee met al sy varshede. Hulle dwing hulle gedagtes in die verkeer weg van ongegronde woede na die Here wat soewerein regeer en met goeie rede jou heel agter in die tou gesit het. Hulle dwing hulle gedagtes weg van vervang
hierdie gedagtes van angs van my sondes in die verlede en die wat as vrae van as dit kom by my kinders se veiligheid. Aspris vervang hulle daai gedagtes as dit kom. Vervang hulle daai gedagtes na dink aan die een wat voor my is. Sy goedheid en sy wysheid. Aan Jesus wat voor hulle staan deur sy gees en vir hulle kyk met die grootste liefde nadat hy die volle prys betaal het aan die kruis vir daardie sonde waaroor hy nou top. En daarom vul hierdie mense ook nie hulle gedagtes met gemors nie. Dit wat jy in jou oë en jou ore het, is in jou gedagtes. Soos wat ek net nog gesê het, dink aan 'n olifant, sodra jy dit hoor, dan kom dit in jou gedagtes. As jy deel is van hierdie nuwe mense, gaan jy jou gedagtes so dwing, dat jy die Here eer. Jy wil die Here eer met jou gedagtes. Daarom wil ek wegvlug van slegte YouTube shorts, en musiek, en boeke wat God nie eer nie, en baie belangrik, jy vervang dit dan met goeie boeke en goeie musiek en goeie gedagtes wat die Here eer. Dis wat Paulus bedoel as hy sê, verder broeders, alles wat waar is, alles wat eerbaar is, alles wat regverdig is, alles wat rein is, alles wat lieflik is, alles wat loflik is, watter deeg en watter lof daar ook mag wees, bedink dit. Dis 'n opdrag. Wees aspris daarmee. Vul jou gedagtes met dit wat goed is. So, dis die tweede eienskap. Derde eienskap van hierdie mense, hulle praat. Hulle verstaan, dink aspris en praat dan. Twee die wat die Here vrees, met mekaar gespreek, elkeen met sy naaste gepraat, staan daar letterlik. Dit wat in hulle gedagtes is, dit wat in hulle verstand is, wat reeds vasgelê het, vrees van die Here, wat oorgegaan het in gedagtes voor die aangesig van die Here, kom nou op hulle lippe. Hulle doen die teenoorgestelde as die vermeteles. In plaas van skinder oor die Here, praat hulle oor die Here met mekaar uit 'n hart wat hom vrees. En dis hoe hulle mekaar aansteek in goeie gesprekke. Slegte gesprekke bederf goeie sede, soos ons al op 'n paar plekke in Maleagi gesien het, maar die ander kant is ook waar. Hier's die varsheid. Onder die mense van God steek goeie gesprekke goeie gedagtes aan. En die skrif is so vol daarvan, as iemand wedergeboorte kry, nuut gemaak word, dan kan dit nie anders nie. Hy gaan sê, die wat die Here vrees, soos Psalm 16 sê, ek het in hulle 'n behaag, ek wil by hulle wees, ek wil met hulle praat, saam met hulle oor God se dade praat. En waaroor gaan hulle praat? Soos ek nou gesê het, oor God se dade, alles wat saamgaan met die vrees vir God en die gedagtes wat hom eer. Jy gaan vir die mense om jou sê, wat ons net nou gesing het, kom, luister, laat my vertel, julle almal wat God vrees, wat hy in my siel gedoen het. Het julle daaroor al gepraat? Gereformeerdes wil nie daaroor praat nie. Ek weet nie, dit sê nou van 'n trots of iets wat die Here aan my siel gedoen het. Hy gaan praat oor die Here se werk in sy lewe, in sy kerk. En hy gaan praat, selfs al is daar vermeteles om hom. As die wêreld en selfs die kerk vermetel is in hulle woorde teen die Here, maak die kerk, die wat God vrees, haar mond oop. In die gesig van die wat God nie vrees nie. In die gesig van selfs die vyand, maak die kerk haar mond oop. As die kerk bespot word, as die wat God vrees bespot word vir dit wat hulle doen, maak sy haar mond oop. As die ware godsvrees as boos uitgebeeld word,
Maak die gelowige sy mond oop en praat met ander gelowiges wat God vrees daaroor. As dit lyk asof die bose die oorhand kry oor die kerk, dan rig die gelowige die knieë en die hande op en praat. Praat met mekaar. As dit lyk of die wêreld besig is om jou broer in te sluk, dan maak die gelowige sy rug sterk en hy gaan praat. Hy maak sy mond oop. Ons gaan vanaand weer daarna kyk. Die kerk van die Here praat met mekaar. Die wat God vrees, praat. En dis vermaning, bemoediging, net by mekaar wees, hoor, treur, lag, dis huisgodsdienst saam, en dis wat ons hier doen. Efesiërs 5 sê, spreek onder mekaar, praat met mekaar met psalms en lofsange en geestelike liedere en sing en psalm sing in julle hart tot eer van die Here. So sien julle daar ook, daar staan praat met mekaar, steek dan goeie gedagtes aan wat die Here eer. Psalm sing dan in julle hart tot eer van die Here. Dis hoe ons mekaar aansteek. Praat. En watter bose tyd of bose geselskap die Here, die kerk ook al is, sy antwoord deur met mekaar te praat, vir mekaar te praat, tot die een voor wie se aangesig ons staan. In psalms. Dis om mekaar op te bou, in goeie werke, om mekaar aan te spoor, soos Hebreërs 10 sê. En dis hoekom Hebreërs 10 vers 25 dan sê, laat ons nie versuim om by mekaar te wees nie, veral erediens, sodat ons mekaar kan aanspoor tot liefde en goeie werke, sê dit net die vorige vers. Dit is so belangrik, dis waarmee 'n gemeente moet besig wees, die hele tyd, praat met mekaar oor dit wat in ons harte is, uit die verstand van vrees vir die Here. So, het julle hierdie eienskappe. Vrees, dink, praat. Is dit hoe ons gemeente gekenmerk word? Kan iemand van buite sê, hierdie is Godvreesendes, wat met mekaar praat. As jy hierdie hoor, en weet, jy's uiterlik in die kerk, maar jy's nie deel van hieries nie. Hoor die roep van hom wat voor jou staan. Kom na my toe, julle wat so vermoeid en belas is deur julle eie skynheiligheid. En gaan dan, nou. En as jy uit die vrug van Christus se werk kan sien watter werk hy in jou begin het, maar jy worstel nog met jou gedagtes van bitterheid en angs en moed opgee, en jy worstel met praat, vlug net weer na hom toe. Kom proe. Kom eet hom, net nou. Kom word vervul met hom, sodat jy vol kan wees van hom. Almal wat dors het, kom na die waters. En wie geen geld het nie, kom, koop en eet. Ja, kom. Koop sonder geld en sonder prys wyn en melk. Kom na die een wat voor jou staan. En val in sy arms en gryp hom aan sy kleed en smeek hom om jou te seën. Kom, want is net in hom dat ons die res van vers 16 kan kry. Want nie een van ons is soos wat hy was, Godvreesend, met gedagtes wat God eer en perfek met sy naaste gepraat oor godsvrees nie. Net hy. So hoor die res van vers 16.
toe die wat die Here vrees met mekaar gespreek, en die Here het dit opgemerk, of noukeurig daarop gelet. Hy het sy oor tot jou geneig, nader gekom, geluister, aandagtig, en gehoor, en daar is 'n gedenkboek voor sy aangesig geskrywe vir die wat die Here vrees, en sy naam eer. Die Here luister, waar sy kerk in sy vrees dink en praat en uiteindelik doen, daar is hy. Hy luister noukeurig as jy dink en praat. Hy luister as jy met jou broer praat en hom bemoedig en vermaan. Hy luister noukeurig na jou en jou vrou se gesprek daar in die slaapkamer, waar julle in trane uit God se woord praat oor hoe die Here julle op die oomblik beproef. Hy luister. En hy hoor. En omdat hy hoor, sal hy onthou. Hy sal jou onthou. En daarom is daar 'n gedenkboek geskrywe vir die wat die Here vrees. Dis 'n onthouboek. Dis soos die onthouboek waarin Mordegai se goeie werke neergeskryf is en wat toe voor die koning gebring is, wat hy weer gelees het daar in Ester 6. Dis 'n boek wat voor die koning gebring word sodat hy onthou wat in sy ryk gebeur het, sodat hy die regverdiges kan beloon vir hulle goeie werke in sy ryk. En natuurlik, God onthou alles, hy weet alles en hy kan nie vergeet nie, maar God gebruik hierdie beeld van hierdie boek waarin alles neergeskryf is sodat ons kan verstaan en uiteindelik die evangelie hierin kan verstaan. Hier is 'n boek waarin God neerskryf of laat neerskryf al die goeie dade van die wat hom vrees. So hierdie onthouboek bevat die regverdiges se name en hulle dade, dis alles opgeskryf, dis die vreugdes van geregtigheid, dis die trane van lyding vir geregtigheid, soos Psalm 56 wat ons net nog gaan sing, vers 9 sê, U het my omswervinge getel. Jy weet van elkeen, hou my trane in U kruik, is hulle nie in U boek nie. Dis nog 'n beeld, probeer daai beeld in jou gedagtes kry, die Here het 'n kruik, waarin al jou trane geberre word. En hy dan 'n boek, waarin dit alles opgeskryf is. Het sê, daar's nie een enkele traan, of goeie gesprek in jou sitkamer, of goeie daad, of lyding vir Christus se geregtigheid, wat nie opgeskryf is nie. Elkeen. Elke gesprek wat jy met jou kind het, wat jou kind na 2 minute vergeet, onthou die Here. Is opgeskryf. Elke gesprek wat jy met die bedelaar by die hek het, elke gesprek, elke Sondagse gesprek wat ons hier by mekaar het hier onder die boom, is opgeskrywe. En as jou vader dit onthou en die boek oopslaan, dan onthou hy hierdie regverdige daad wat jy gedoen het. Is dit nie net so goed nie? God sien en hoor en onthou en hy sal uiteindelik regtig seën. Dis hoekom hy onthou, om te kan seën. Dis hoekom die koning hierdie boek gehad het, om bring hierdie boek dat ek kan sien, dat ek hulle kan beloon. Maar nou is die vraag, hoe werk dit? Want al ons beste werke is tog steeds soos 'n besoedelde kleed. Ons is bevlek met sonde, ons beste gesprekke en ons mooiste tiendes is vol sonde. Dis nie goed genoeg om onthou te word nie. As ek regtig my dade alles moet neerskryf in 'n boek en dit op 'n wit bordjie gooi, dis nie noemenswaardig nie. Asseblief moet dit nie wys nie.
Dis nie die goeie dade wat die koning eintlik wou gehad het nie. Dis nie op die koning se standaard wat in sy boek hoort nie. Niemand van ons se goeie dade is op die standaard wat in sy boek hoort nie. Die perfekte koning soek perfekte gehoorsaamheid en niks minder as dit is werd om opgeskryf te word nie. So hoe werk hierdie belofte nou? Want ons beste werke is nou nie juis iets om oor huis toe of op te skryf nie. Julle, hier is die evangelie. Julle sien in Openbaring lees ons ook van hierdie onthouboeke, gedenkboeke. In Openbaring 20 sien ons God gaan kom en oordeel. En hy gaan oordeel volgens die boeke wat oopgemaak gaan word. Elkeen gaan geoordeel word volgens wat in sy boek staan. Die boek is die rekord van alles wat hy in sy lewe gedoen het. Dit gaan oopgeslaan word vir almal om te sien. Jou gedagtes, jou woorde, jou dade, toe niemand gekyk het nie, dis verskriklik. Dit gaan oopgemaak word. En voor op jou boek staan jou naam. Hierdie is Piet se boek. Met al sy dade. Vir die goddeloses is daar vir elkeen so 'n boek. 'n onthouboek. So daar's baie boeke vir die goddeloses. Elkeen met sy eie naam. Maar dan is daar 'n ander boek. Die boek van die lewe. En dis net een boek. En dis ook 'n boek van werke, 'n onthouboek van regverdige dade. En elkeen wat gered is, sy naam staan in die een boek. En hulle gaan geoordeel word volgens die werke van die boek. Dis die boek van die werke, die lewe van die lam. Dis die boek van die lewe van die lam. In plaas daarvan dat jy geoordeel gaan word op grond van jou werke of van jou boek met jou naam op, gaan jy geoordeel word volgens die boek van die werke van die lam met sy naam op. Hierdie dis so goed. En elke goeie daad van elkeen wie se naam in daai boek staan, is ook regtig opgeskrywe in die boek. Maar voorop, so jou dade, jou goeie dade staan in daai boek. Jou naam staan daar en daar staan alles wat jy gedoen het, goeie goed. Maar voorop die boek staan nie die lewe van die regverdige heiliges en die wat God vrees nie. Daar staan die boek van die lewe van die lam. God luister na jou en hy hoor jou en hy onthou jou want hy maak sy seun se boek oop waarin jou goeie dade staan. Hy sien jou aan in Christus. Hy kyk na jou goeie dade in Christus. Hy sien nie jou sondige motiewe wat nog vasgesit het of jou power probeerslag nie. Hy sien wat jy gedoen het, wat Christus gedoen het. Jou regverdige dade is opgeskrywe in die boek. Jou naam staan daar, al jou trane, al jou goeie gesprekke, maar God sien, onthou jou dade in Christus. Met ander woorde, jou Vader tel elke traan wat jy al gestort het en kyk na elke traan in sy kruik asof dit Jesus se trane was, sonder 'n enkele sonde. Hoe goed is dit nie? My trane wat nog so vol gemors is van my eie gedagtes wat woel, die Here sien dit asof dit sy eie seun se trane is. Hy sien jou tiende asof dit Jesus se tiende is. Hy onthou jou. Hy hoor jou en hy onthou jou. En ja, miskien moet hierdie jou bang maak.
as Jesus nog nie 'n verlosser en koning is nie, maar hierdie is geskryf vir gelowiges wat bemoedig moet word. En uit die konteks van daai vers 8 tot 12, daai die 10de wat as die gevalle studie gegee word, God sien elke sent wat jy in geloof voor hom op jou knieë kom gee. Al sien ander jou nie, al sien die ouderlinge jou nie eers nie. Hy sien jou geld wat anoniem gegee word. Hy sien jou gesprekke met jou kinders in die kar. Elke gebed. Die werk wat jy ingesit het toe niemand gesien het nie. Die werk waarvoor jy geen erkenning gekry het nie. Hy sien die predikante wat by gemeentes vir jare en jare die getroue woord bring. En al wat hulle sien, is die gemeente wat krimp. God sien en onthou. Hy sal jou seën en beloon, soos 'n pa sy seun beloon wat 'n goeie werk in sy huis doen, soos vers 17 sê. Hy seën en beloon jou vir die werk wat sy seun in sy huis gedoen het. Kyk watter liefde. Oneindige groot liefde. Dryf dit julle nie net na opgewondenheid om regtig te begin doen wat Jesus sê nie. Te veg, te huil, te worstel, te kreun in pyn vir hom en te weet dat Vader sal onthou, want Jesus het dit reeds gedoen. Toe die Christen vrou Perpetua in 203 na Christus voor die goewerneur in Karthago verskyn het, op aanklag dat sy 'n Christen geword het en nou is, tussen die skare, toe sy daar staan, het haar pa daar tussen die mense hardloop gekom met haar 1-jarige seentjie in sy arms, in sy hande, voor hom uit. En ons kan dit indink, ons het 'n paar 1-jariges hier. En hy hou die seentjie voor haar op en skreeu, smeek, Perpetua, bring tog net die offer, wat maak dit saak? Besef hoe lief ek vir jou is. En met sy gebaar, besef, jy het jou seentjie nodig, jou seentjie het jou nodig. En dan skryf sy in haar dagboek, toe sy so haar seentjie en haar pa in trane voor haar gesien het, het haar hart gebreek. Maar, dink ek, God het self sy eie seun vir my opgegee. Daarom kon sy haar seentjie los. En God sal haar regverdige daad onthou, want hy het sy seun reeds in haar plek gegee vir haar. God sal my daad om my seentjie te los vir hom onthou, want hy het sy seun gegee vir my. Al was Perpetua se belydenis gebrekkig, God onthou, want hy het reeds. Dis hoekom ons die Here vrees en oor hom dink en oor hom praat. Want Jesus, die een wat dit alles in jou plek gedoen het, 100% gehoorsaam in vrees, in gedagtes, in gesprekke, staan voor jou. Al lyk dit of die kerk in Suid-Afrika val in vermetele woorde, staan die wat God vrees by Christus, terwyl hulle aan sy kleed vasgryp, en hy beloof, ek sal julle onthou, want ek het reeds gedoen, wat werd is om te onthou. Amen.